Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd. Ons is besig om te kyk na die redes wat die Bybel ons gee, Jesus self gee of van die disippels gee. Hoekom het Jesus aarde toe gekom? Hoekom is hy gebore? Hoekom het God mens geword? Kom ons kyk na vandag se 1 Johannes 3 vers 8 sê hierdie woorde. Elkeen wat aanhou sonde doen, is familie van die duivel, omdat die duivel van die heel begin af sonde gedoen het. Juist daarvoor het die Seun van God verskyn om die dade van die duivel te vernietig. Wow, is vir my groot woorde. Vir hierdie doel het die Seun van die mens gekom om ons te verlos van die bose, om die dade van die bose te vernietig. Kom ons praat, wat is die dade van die bose? Dis alle vorme van konflik, twis, seer, haat, slag en verwoes, siekte, swaarkry, armoede, alles wat gekoppel is aan sonde, is die dade van die bose. En Jesus sê, vir hierdie doel het ek gekom. Ek het eendag die storie gehoor van 'n seentjie wat nie wil slaap nie, en sy pa en ma wil slaap, en sy pa probeer om besig hou en skeer 'n boek op, en sê, hier's 'n puzzle, en probeer hierdie puzzle by mekaar maak, maar hy het sommer net so middelblad gevat en die prentjie opgeskeer. En binne 10 minute is die seentjie klaar. En toe hy vra, nou hoe het jy het so vinnig reg gekry, toe sê aan die agterkant van hierdie die mekaar bladsy, was die heelal, 'n prentjie van die wêreld, 'n ronde bal met die planete en of die lande binnein. En hy sê toe ek het omdraai, net die aarde reg maak, toe kom alles reg. En dis wat Jesus kom doen. Jesus het die stikkende geskeurde puzzle van sonde kom regdraai. En hy het dit vinnig aan mekaar gesit deur te sê dat mens weer mens wees, dat almal weer 'n verhouding met God het en dat die werke, die geskeur van die duivel nie die effek het op mense wat het moet hê nie. Hy het weer kom regmaak. Hy het die puzzle aan mekaar kom sit. Hy het die mensdom weer aan mekaar kom sit. Hy het gekom om die werke van die duivel te verbreek. Werk die duivel in jou lewe? Verwoes hy? Slag hy? Maak hy seer? Sonde? Seer? Armoede? Siekte? You name it. Jesus het gekom om die werke van die duivel reg te maak. So kom ons sê dankie daarvoor. Hemelse Vader, ons almal beleef af en toe, nou en dan, aanvalle van die bose, waar hy kom slag, steel en verwoes, waar hy wil mense seer maak en regtig skade aan ons berokken. Here, dankie dat Jesus het juist gekom vir hierdie doel, om die werke, die planne van die bose te verbreek. En nou bid ek, vir elke persoon wat het nou beleef, die bose wat aanval, wat wil slag, steel en verwoes in huwelike, gesinne, kinders, mense se lewens, ons kom bid dat Jesus die planne van die bose sal breek. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, en onthou, môre ons eredienste, ons is op TV, ons doen daar reeks oor Kersfees, of jy kan die dienste stream op Facebook en al hierdie platforms. Geniet ons dienste, sien jou môre. Goed gaan.